vrou soek haar man. En sy kry by die motorhuis staan en huil daar agter die een motor. Sy sê, my man, en as jy nou so snik, hy sê, onthou jy toe jou pa ons die eerste keer vertrap het. Onthou jy wat het hy gesê? Hy het gesê, of ek sit jou in die tronk, of jy trou met my dogter. Sy sê, maar wat is die rede, hoekom hy nie dan? Hy sê, vandag is die dag wat ek sou in die tronk uit kon kom. Dit is een van die dae vakansietyd, die dogterkie van see toe, saam met haar ouers, dis die eerste keer wat sy sê toe van sy is verskriklik bang, nie vir die see nie, maar vir walvisse. Sy en haar juffrou raak in 'n gesprek betrokke oor walvisse en sy sê, juffrou, ek is regtig bang, 'n walvis sluk my in. En die juffrou sê vir haar, my kind, 'n walvis kan jy nie insluk nie, want 'n walvis se keelgat is regtig baie klein. 'n Mens kan nie daar deurpas nie. Sy dink so 'n bietjie, sy sê, juffrou, maar 'n walvis het dan vir Jona ingesluk. Juffrou sê, maar dit was sommer 'n ou storie, dit is nie waar nie. Sy sê, juffrou, ek gaan tog eendag as ek in die hemel kom, vir Jona vra hoe het dit gewerk. Die juffrou sê, my kind, en sê nou Jona, is dit die hel? Sy sê, juffrou, dan moet juffrou maar self vra. Dames en here, so'n klein seentjie staan al by die kerk se gedenkmuur, en hy staan so en kyk na so'n klein plaatjie, 'n klomp name op en langs die kante af is daar Suid-Afrikaanse vlaggies. En hy lees so, die dominee kom verby gestap, en hy stop so, hy sien die seentjie, en hy stap nader, en die seentjie vra vir hom, dominee, wat sy name is hierdie? Dominee sê, seun, hierdie is dapper manne van ons land, wat in diens gesterf het. En hulle staan so rugstil, en hulle lees, en die dominee sit sy hand so op die seentjie se skouer, en hulle lees saam die name, en op 'n stadium kyk die seentjie so op na die dominee, en hy sê, met so bangerige bewerige stemmetjie, dominee, was dit tydens die oggenddiens of die aanddiens? Die van u wat hulle by die huis het, op hierdie stadium en wat al gehad het, so sal met my saamstem, dat 'n mens op 'n stadium in 'n graad 7 kind se jaar kom, en ek dink ons is dalk nou daar, waar jy daai kind niks kan leer. Jy kan vir hom niks sê nie, hy weet alles, en hy glo hy weet alles, en hy het ook 'n antwoord vir alles. Dit laat my so dink, hy laat my so dink dat aan 'n student, want hulle is maar dieselfde nasie op hierdie stadium. So is dit ook wat die student afgetrek word vir spoed, en die verkeerskonstabel klim stadig uit sy kar, en hy stap so nader na die student toe, hy sê, mannetjie, ek wag al die hele dag vir jou. En sonder om 'n oog te knip, sê die student vir hom, dis hoekom ek so gou as moontlik gemaak het. Maar dieselfde. Engels is 'n taal wat ek dink baie van ons al menigmale rooi in die gesig gelaat het, en miskien in die nek op. Maar so is dit dan ook dat die twee matrikulante uit die eindeksamen lokaal stap, waar hulle so pas Engels tweede taal geskryf het. En nou Piet sê vir Koos, Koos, hoe was dit vir jou? En Koos sê, nee, wat? Hy is in die sakkie, hy is in die sakkie. Hy sê, maar Piet, hoe lyk die leeuw van jou, hoe lyk die leeuw wat ons moes teken? Hy sê, moes ons een leeuw geteken het? Hy sê, het jy nie gesien, heel aan die einde van die vraagstel staan daar, please draw a line nie? So gebeur dit ook dat Jannie so rukkie terug daar in die wiskunde klas sit, nou ja, dit is ook maar wiskunde en ons is allemaal daar weer. En hy kyk hier so by die venster uit en hy raak so weg, dink aan die naweek wat voorlee, terwyl die meneer al voor bezig is met die optelsomme, sien hy dat Jannie is nie saam met hom in die klas en hy stap so nader en so by hom kom, toe klap hy so op die bank en Jannie skrik so, hy sê, Jannie, geef my die antwoord van 101, 144 en 201. En Jannie spring daar op, jy sien die tafel spat. Hy sê, meneer, is Mnet, Kyknet en Supersport. En hy kan hom al vinnig dink op hulle voete in die tyd van die jaar.